Halleluja, my dagwoord vandag is Matteus 6, vanuit die bergpredikasie. En my roer, my sis, ons het een keer een reeks gedoen, ek denk so 12 sondag, baie moons back gelede, baie jare terug. Misschien doen ons het ene van die tyd weer, ek geloof rechtig, ja, dit was een ontzaglike belangrike stuk lering wat Jesus kom gee het, seker een van sy langste preke. Baie van die gelykenisse, baie goed rondom gelykenisse gesê, maar ek wil uit Matteus 6 die ding doen, maar hierdie genade van die Here gaan ons vinnig net ietsie sê oor Matteus 5. So lekker vinnig, hoop ons. In die bergpredikasie, my broer, my sis, gee Jesus die definisie van wat het is om gelukkig te wees, salig. Blessed are you, happy, fortunate, to be envied, sê die Amplified. Dat mense selfs jaloers kan wees op jou. Dat mense jaloers kan wees op jou, dat jy arm van gees is. Dit klink absoluut soos een paradox. Dit klink absoluut soos een nie. Dit klink nie recht. Bietjie supergeestelik. Salig, driemaal gelukkig. Is in die context. Driemaal gelukkig is jy. As die arm van geest is, want aan jou behoort die koninkryk van die hemele. My broed, my sis, as jy wil vinnig neer, skryf net, ach, asjeblief man, skryf gewoon nie so vinnig neer, hy is nie hierbo nie. Maar daar die arm van geest het te doen met die een wat eerlik en nederig genoeg is om eerlik te wees. Dat sonder God het jy niks. Salig is jy, as jy dier die Heilige Geest daar die openbaring het, dat jy verstaan, jy is arm van geest, sonder God gaan jy dit nie maak nie. Daar is geen rykdom in jou, as dit nie vir God is nie. En net, Heilige Gees kan die openbaring vir jou gee. Ons kan die informatie daarvan hoor, en ons kan saamstem met die informatie. Weet jy, baie van die fariseers en skrifgeleerders, wat hom wou vang, aan die einde van die dag, het hulle saamgestem, dat wat hy gesê het, was reg. Maar, dis waar het geëindig het. Daar het nie een hartsopenbaring gekom nie. Maar het wel saamgestem. So ons kan vanmorgen saamstem met die preek, soos een fariseer. Jy kan morgen saamstem met die woord, as jy sien, ja, ek stem saam met die woord. Maar as jy nie jou hart en jou geloof by dit sit nie, is dit soos een fariseer, wat selfs morgen kan dink, ek doen God te guns deur om te kruisig. Mag God jou aanraak, mag God my hart aanraak, op so'n manier, dat die woord met my hart sal praat, dat het resoneer met my hart, dat ek Godse hart sal hoor, met my hart. Amen. Salig is die wat arm van gees is, nie allemaal wat pathetic is nie, allemaal wat pathetisch is nie. Die wat die guts het om eerlik genoeg te wees, maar die eerlikheid het te doen met nederigheid. Iemand kan in die hof sê, op die einde van die dag eerlik, want hy is vastgevang, hy is in die hoek, hy is eerlik, maar daar is geen nederigheid betrokken nie. En as daar nie nederigheid by dit betrokken is nie, dan beteken, vanuit nederigheid beteken, u het die finale sê, u is die gesag, u is die een. En ek kom vrywillig met nederigheid, wat deel is eintlik van aanbidding, en in die context van aanbidding, in die context van nederigheid, is ek eerlik. Nie in die context van ek is uitgevang nie. Baie gelukkig is jy, sê Jesus, in die bergpredikasie, in sy inleiding van drie groot lang hoofstukke, as jy daar die beginsel eerste verstaan. Tweede een, salig is die wat treur, nie die wat moan en groan nie, nee, he, die wat treur, want hulle sal vertroos word, agsies tog, niks sê agsies tog nie. Die wat treur het te doen met gebrokenheid, jy kan daar neerskryf, gebrokenheid en bekering. Die wat treur. Baie in die Oud Testament is dit vertaal en die volk het getreur oor hulle sonde, oor wat hulle gedoen het. Salig is jy as jy verstaan hoe om in gebrokenheid jouself te bekeer. As jy verstaan hoe om in gebrokenheid jouself te bekeer, want het gaan oor 'n verhouding met God. As kies, ek het in die eerste een uitgelaat, as jy arm van Gees, as jy met absolute nederigheid en eerlikheid kom, when you humble yourself, God lifts you up. En wat sê God? Aan jou behoort die gesag van die hemel.
kom in nederigheid en ek gee jou die gesag van die hemel, die jouwe koninkryk van die hemel behoort aan jou. Wanneer jy in nederigheid kom, my boet, my sis, gee God een gesag in jou hart, met alle eerlijkheid, en jy voel nie, ek het niks, God sê, maar ek gee jou die naam van Jesus, wat bo alle naam is. Ek maak jou deel van my koninkryk, dat jy weer kan heers oor die aarde, soos wat die oorspronkelijke mandaat was vir Adam en Eva. Dat jy kan heers oor jou vlees, heers oor jou swakhede, heers oor jou sukses, heers oor jou omstandighede, heers oor dit wat jou kan seermaak, wat jou kan teleurstel, dat jy kan heers. As jy kom met eerlijke nederigheid, dan behoort die gesag van die hemel aan jou. Ek kan jou vertrou met my seun se naam. Ek kan jou vertrou met die gesag van die hemel. As dit die konteks van jou lewe is. Die tweede en as ons gesê het, die wat treur, salig is die wat absoluut in gebrokenheid en bekering voor God kom. Nie bekering waarin jy veroordeling sit nie. Maar gebrokenheid, net soos nederigheid, het ook een konteks van aanbidding. Gebrokenheid dat ek my hart voor God gee. Dat ek nie my hart hard sal hê nie. Maar dat ek in gebrokenheid kom, sodat God vir my 'n nuwe hart gee, nuwe verbond. Amen. Hy sal sy, my wet, sy wette in my verstand en in my hart gee. Nommer 3. Salig is die sagmoedig is. Is dit die softies? Salig is die softies, want hulle sal die aarde beerwe, nie alles behalwe. By sagmoedigheid kan jy neerskryf, Walter, die wat leerbaar en buigsaam is. Die wat leerbaar is. Teachable and flexible. Die sagmoedig is, as jy leerbaar is, if you have a teachable spirit, you will inherit the destiny God has for you. Eersteen, jy sal identiteit, die koninkryk van God hier binne. Hallo? Hierso praat hy van, jy sal die destiny bereik, as jy leerbaar bly. Maar as ons kritisch sit, en dit en dat, en ons sê, ons onderskei die geeste in ons, kom ons wees versigtig, maar kom ons wees leerbaar. As jy sagmoedig is, beteken nie, jy nou bly maar stil en jy sê niks nie. Nee, dit beteken jy is leerbaar. Dit beteken jy vraag baie keer vraag. Nie omdat jy wil twist nie, maar omdat jy wil leer. Want jou toekoms is net verseker in die konteks van 'n leerbare gees en buigsaam. Jy is buigbaar. Jy is bereid om te verander. Jy is bereid om te verander. Jy is bereid om jou opinie te verander. Baie keer mislei die vyand ons en sê, dit is my opinie, maar ek sê nie, dit is my opinie, ek sê, dit is wat ek glo, en in geloof staan ek, en ek vat daai skrifie, en ek sê, ek sal in geloof vaststaan. As jy waarlik geloof het, is jy bereid om te verander. En kramp, hou jy nie krampachtig vast in hoe jy dit gister gesien het nie. Dis so 'n liter en 'n kalfijn, en de al daai kerkvaders, de al daai ouens bereid was om op te staan, omdat hulle bereid was om in geloof te verander. En te sê, mens moet nie betaal vir jou sondes nie. Maar jy word gered deur genade en aan Christus die eer te gee en om aan te neem. En as die volk van daai manne van hordes jare gelede, kan ek en jy vandag hier sit, wat die guts gehad het om in geloof uit te stap en te verander. Mag God my en jou help, dat ons sal verander, daar waar ons moet verander. Amen. Nou sê, dit was nommer 3, nummer 4, salig is die wat honger en dors na die gerechtigheid, want hulle sal versadig word. Party het 'n honger en 'n dors om hulle opinie te gee, party het 'n honger en 'n dors om sekere goed net persoonlik te hê. 'N honger en 'n dors na gerechtigheid. Wat is die woord wat ek vat? Dit is die woord wat ek eet. 'N honger na die woord, 'n dors na die gees. Dors en water het altyd 'n simboliek na die gees. Honger het altyd 'n simboliek na die woord. Nou, mens sal nie van brood alleen leef nie, eers 'n versoeking na die heelheid vir Jesus. Hierdie klippe maak het brood. Jesus sê, mense sal nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord wat in die mond van God uitkom. Salig is jy as jy jou honger het vir die woord. As jy jou dors het na die Gees se werking in jou lewe. Hallo? Maar hierdie is so dat jy versadig sal word, God beloof en sê, as jy honger na die woord, as jy honger na die gees, jy sal vervulling beleef, jy sal versadig word. Maar hy sê, honger en dors,
naar die gerechtigheid. Wat is een gerechtigheid? Ik kan een honger in het dorst sê om te sê ek is reg. Of ek kan een honger in het dorst sê om in hom gevind te word. Maar om in Christus gevind te word, waar die lewe Christus is, moet ek een honger naar die woord hê. Want die woord sal vir my inlei na meer van hom. Alleenlik die geest sal vir my inlei na meer van hom. Jy kan nie die woord verstaan, die woord, jy kan nie die woord reg herinner aan woord, behalwe deur die geest van God nie. Maar die geest sal jou altyd bring om te verstaan, wie is jy as die gerechtigheid van God in Christus Jesus? Jy het een reg en het is die reg in Christus Jesus, as gevolg van die woord en die geest. Maar salig, driemaal gelukkig, baie geseend is jy, baie geseend is jy, baie gelukkig is jy, as jy verstaan hoe om 'n honger te hê vir die woord, as jy 'n dors het vir die geest. Jy sal versadig word. Jy sal jou posisie verstaan in Christus. Jy sal jou posisie verstaan in jou omstandighede en jou sukses en jou mislukkings en elke verhouding. Jy sal jou posisie verstaan as jy jou honger het, jou honger het vir die woord en 'n dors vir die gees. Amen. Ek wil sê, ja, ons het daai 12 sondae hieroor gegaan en die een bou actually op die ander. Want jy kan nie barmhartig, baie keer is ons barmhartig. Barmhartigheid het te doen met erbarming. Dit het te doen met Godse praktiese hulp. As jy sê, God was my barmhartig, beteken dit, God het my in die praktyk gehelp. Dit het te doen in die oorspronklike met die erbarming, het te doen met God wat my prakties kom help het. Sy genade is sy in staatstelling. Sy barmhartigheid is sy praktiese hulp. Godse genade en barmhartigheid is oor jou. Godse instaatstelling en sy praktiese hulp is daar vir jou. Onthou daai twee asseblief. Salig is die wat prakties ander kan help. Maar baie keer as ons naderhand vrek, as soos wat ons daai een moet help, ons moet daai een help, ons moet daai een help. Maar as hierdie eerste vier fondamente reg gebou is in jou lewe, dan word hierdie praktiese hulp geen praktiese hulp sonder God nie, waar jy en God saamwerk, waar jy vir die Here werk as aanbidding, waar jy met God werk as 'n koning, saam met die koning van alle konings. Amen. Julle nog hier? Volgende ene, salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Ons kan sê, Here, geef my 'n rein hart, dis alles reg. Maar bou hierdie fondasies eers in jou lewe in. Dan is jy, gaan jy geseend, geseend, geseend wees met die type hart wat jy het. Dan gaan jy die hele tyd sukkel met jou hart. Jou hart wat weer offensief vat, jou hart wat weer bitter wil, jou hart wat moedeloos wil, jou hart wat negatief wil word, jou hart wat jaloesie kry, jou hart wat 'n klomp ander goed het. Bou hierdie fondasies in jou lewe. En jou hart sal in staat wees om rein te wees. In staat wees om rein te wees. Want daardie hart sal God sien. Open the eyes of my heart, Lord, so that I can see you. Ja, dit is ons gebed. Dit is nie 'n performance om daar te kom nie. Maar God is nie cheap nie, met alle respek gesê. Dit is nie vir vlees om hom te sien. Die duivel kan hom sien. En jy kan saam met die duivel hom ook sien. Maar daar is 'n manier hoe jou hart hom kan sien, waar jy wow oor hom, waar jy hom aanbid, waar jou respek vir hom net meer word, waar jou eer tot hom net meer word, waar jy meer gecaptivate, gevang word deur wie hy is. En daardie kyk, daardie sien van God, is vir die een wat rein van hart is. Vir die een wat rein van hart is. Gelukkig is jy. Driemaal gelukkig is jy, sê Jesus, as jy dit verstaan en dit kan ontvang. En nou hierdie persoon, nummer 6, althans, is dit nummer 6? Salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Nee, baie keer het ons 'n skietstilstand. Jy en jou vrou kan 'n skietstilstand hê. Ek was al daar, julle paar keer. Loop het maar nou maar net vir my. Maar, mag die Here jou help, mag die Here my help. En baie keer tussen Christen en baie keer daar by die werk, 'n skietstilstand is soveel makliker. Laat het net gaan. Je weet, 'n vredemaker. Jesus sê, my vrede laat ek vir julle na.
na sy opstanding, voordat hy hemel toe gaan, sê hy vir sy disippels, my vrede gee ek aan julle, nie soos wat die wêreld gegee het. My definisie van vrede, hierdie vredemakers, salig is die vredemakers, want hulle sal die kinders van God genoem word, die kinders moet eintlik seuns van God wees, vanuit die baie ander vertalings, en vanuit die context het dit te doen, ons groei ons op, ons is allemaal kinders, met ons behoeftes, want ons is afhankelijk van God, maar ons word groot in die seun van God, as een seun van God, dit beteken ons raak volwassen, en hoe meer volwassen ons raak, hoe meer afhankelijk word ons. Een kind is baie meer onafhankelijk, want hy moet leer hoe om afhankelijk te word van Christus. Teenoorgestelde is wat ons baie keer ons daar buiten sê. Baie van daar buiten is nie verkeerd nie. Jy moet leer om die poikie self te krap. Jy moet accountable wees vir wat God aan jou troef vertrou. Maar as jy wil volwassen word in die Here, verstaan jy dat ek sal niks doen sonder hom nie. Julle kan niks doen sonder God nie, maar dis 'n geloofstap wat jy vat. Daar is baie ons wat baie dinge doen sonder God. Maar ek maak daai keuse om te sê, ek gaan volwassen word in die Here, hier afhanklik meer en meer en meer afhanklik van hom te wees. Maar as jy 'n vredemaker wil wees, gaan jy afhanklik van God moet wees, want jy moet die onderskeiding hê. Wat sê God in hierdie situasie? Jy moet met volwassenheid na die situasie kyk en God se wysheid kyk en dan kan sy vrede inkom. Maar sy vrede het te doen met sy wil. Jy word gelei deur sy vrede, né? Gedring deur liefde, sy blydskap is jou krag en jy word gelei deur vrede. Ek het vrede om dit te doen. Ek het 'n openbaring gekry om dit te doen. Wanneer ek dit gaan doen, loop ek saam met God in. Vrede het te doen met jy en God saam. Kom jy in 'n situasie by jou werk, kom jy in 'n familie situasie, as jy sê daar's vrede, beteken dit, jy en God kom saam in die situasie in, en God is in beheer, en hy kom in beheer van daardie situasie. Want jy hom sal eer, vir wie jy is. Amen. Salig is die vredemakers. Nie om te hoor, dis jou opinie, of wie's reg, wie's verkeerd. Dis die slang, wat vir Adam en Eva sê, kom ons kyk wie is reg, wie is verkeerd, God of julle. Reg en verkeerd, onthou wat ons gesê het, jy het een reg, sterf en gaan hel toe. Want het was nie reg dat Jesus gesterf het aan die kruis nie, dit was God se wil, dit was God se liefde, dit was God se genade. Maar op reg en verkeerd, by die boom van kennis van goed en kwaad, as ek en jy is skuldig en het ons een reg, gaan hel toe. Maar om reg te wees is daar net een, en dit is God my geregtigheid, dat ek in Christus een reg het in die naam van Jesus, as gevolg van sy genade. Amen. Vredemakers, en dan, nummer 10, salig is die wat vervolg word terwille van die geregtigheid, terwille van hulle posiesie, hulle gesag, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. So as jy al hierdie fondasies verstaan, as jy groei in al hierdie facette, is bly die man in die hemel ook daar te notas, prys die Here. As ek opstaan in al hierdie facette, dan kom jy op 'n plek dat jy 3 maal gelukkig is, as daar teestand kom, as daar goed teen jou kom. Want dan soos die Josua en die Kaleb sal jy sê, ey, hierdie reus is ons kos, ouwens, ons gaan vir Kanaan. Nee, ons is so sprinkaan in hulle oë, en hulle het nie vir 'n reus gevra, hoe lyk ons vir hulle, en toe sê die reus, jy lyk soos 'n sprinkaan. Hulle het self besluit op grond van die omstandighede, hoe lyk ons in hulle oë, in plaas van, wees ons in God se oë. As jy nie gaan ontdek wie jy is in God se oog nie, gaan jy aanvaar wie jy is in 'n reus se oog. Salig is jy as jy hierdie fondamente reg in jou lewe inbou, want as die vervolging kom, ag my broer en my sussie, dit gaan kom in die wêreld al hoe meer. Ons sal 'n ander keer, ons gaan so eers oor 'n maand of so gaan ons praat oor Jesus se lering oor die eindtyd. Daar gaan nie 'n wegraping wees. Ons moet seker nie nou sê nie. Voor die verdrukking. Maar wel na die verdrukking. Want Jesus kom nie terug vir 'n bruid wat in die hoekie wegkruip, en hy gryp hom nou aan net so vinnig, waar hy wegkruip nie. Hy sê, daar gaan oorlog wees, gerigte van oorlog, daar gaan dit wees, daar gaan dat wees, daar gaan dat wees, en nog is die einde niet, en daar gaan dit gebeur, en dit gebeur, en hulle gaan julle oorlewer,
Ek dink Jesus het gesê, sommer hier ergens, het gesê, hulle gaan julle oorlewer, en hulle gaan dit doen, hulle gaan in die tronk gooi, hulle gaan dat, al die goed gaan gebeur, maar nog is dit die einde nie. En dan een vers, en die evangelie gaan verkondig word aan al die nasies, en dan sal die einde kom. Wow, wie is van ons om dit te doen? Seker die wat die mandaat gekry het, die kerk van Christus, die wat uitgeroep is, met die bediening van versoening, om die evangelie te gaan verkondig. Sy kerk gaan gesuiver word, goud word gelouter. Sy kerk gaan gesuiver word, Christus gaan terugkom vir 'n oorwinnende bruid, van hulle deur marteling. Maar wat, 'n bruid wat bereid is om te sê, maak nie saak wat nie, ek is lief vir my God, ek loof hom, ek staan vir hom, maar daar sal geen kompromie wees. Hy kom terug vir so bruid, vir so oorwinnende bruid. En alles sal ten goede meewerk vir die bruid, om gesuiwer, gelouter, skoon te skyn vir Christus, die bruidegom. Halleluja. So, salig is die wat, as jy vervolg word, hulle word van die geregtigheid, in die naam van Jesus, wanneer jy staan in die naam van Jesus, sal daar goed in jou kom, want hel is nie baie impres daarmee nie. As jy met gesag kan staan in die naam van Jesus, ach, baie kan die naam van Jesus gebruik, die seuns van Skeba, onthou julle, maar die duiwels gesê, man, Jesus ken ons, Paulus ken ons, maar wie denk julle is julle? En die manne moes hol vir hulle lewe. So die naam van Jesus kan een vloekwoord gebruik wees, op so'n manier, die naam van Jesus kan een baie maniere op ons lippe wees, maar wanneer jy met gesag begin staan, en op jou lippe kom die naam van Jesus, dan moet die vijand beweeg, gelukkig is jy, driemaal heilig, en gelukkig is jy, as jy verstaan, hoe om so te leef. En die laatste, en salig is julle, nummer 9, wanneer mense julle beledig, weet julle, wanneer laatst het jy gesê, ach, ek is so driemaal gelukkig, want iemand het my beledig. Alright, ek was nog nie daar nie, maar salig is julle wanneer die mense julle beledig en vervolg en valslik allerhande kwaad in julle spreek om my ontwil. Pas op om nie eerstens jouself te wil verdedig nie. Hey, die ding kom vinnig na by ons, ne? Soms so by man en vrou ook en mense, dit kan so makkelijk daar wees om te verdedig. In plaas van om net te stil te bly en eerstens sê, Heilige Gees, wat sê jy? Heilige Gees, wat sê jy? So een ou Ami story, klomp ons tot bekering gekom, klomp duivels is uitgedryf, en hierso roep die chefs bangelo my, my naam is Dominie, en hy sê, Dominie, jy bring al hierdie rabbies in hierdie bangelo in, maar die ouwens kry demoniese drome skielik, want die klomp ander ouwens het tot bekering gekom, is bevry, duivels is uit, en hulle sê vir hierdie ander ouwens, wat ook een klomp gaan mors aanvang, dis een klomp duivels in julle. Dit is nou nie een manier van evangelisatie nie, maar daar ouwens het nog niks geweet van enig iets nie. So hierdie ouwens kry ek om drome. En hierdie groot man, hy is so bykie groter as my, en dit was baie meer spier as iets anderste. En, maar die man gryp my daar, nee, en hy sit my daar neer. Ek sê, jyre, jy kan sien hoe groot is hy, nee? En hy vloek my van die kant af. En hy sê, jy wat pers, dit doen, en dit doen, en dit doen, en dat doen, en dat doen. En van die ouwens lach, van die ouwens spot saam en ek sê, dit is nie ek wat die duivels hier naartoe bring nie, dit is jylle wat so en so en so, ek gaan nie nou Jesus sê nie, dit en dat doen wat die duivels inroep. Die ouwe skreeuw my, sê jy, ek is dit en dit en dit. En ek besef net, die Heer het nie gesê, ek moes dit sê nie. Hallo? En van daaraf hou jou mond. Valslik beskuldig, dit, dat, wat ook al. En vernederend en maak die saak, ach ja, wat so goed ook al. Maar op een stadium toe begin hulle Jesus spot. En toe op een sekere stadium toe ervaar ek net die Heilige Gees sê, praat nou. En ek het iets gesê soos, julle is daarom die grootste klomp fools. Want as Jesus nou kom, brand julle allemaal in die hel. Want jy sê dit nie vir enig ou so nie. Maar ek wil nie, ek het dit uit my kop uit probeer vat, dit wat hulle van Jesus gesê, dit was absoluut godslasterlik. As ek nou so kan stel. En ewe skielik, kyk hulle my so aan, soos, jy is veronderstel om die heilige oukie te wees, nie om sulke goed te sê nie.
En ewe skielik is die salving net daar. En hy is in die stilte sê ek net, maar ek wil vir julle sê, julle is stupid, want eindelijk wat God van julle sê is, julle is kostbaar, hooggeag, hy is lief vir julle, hy het als vir julle gegee, alhoewel die mens om hom gespot het, en dit en dit. En ewe skielik is die salving net daar. En die eigenste ou wat my so vervloek het en bevloek het en my gegryp het, maar hoe werk dit dan? En hoe werk dit dan? Hoe werk dit dan? En na so half uur, nou trek ons al by so 2-3 ure, na so half uur, begin hierdie ou huil en vraag. Dit is nou die beer, die nek van die plek, jy weet, daar my peanut in die pakkie. Ek was seker so 1 uur die ochend terug, 4 uur is inspeksie, dis in die army, volgende aand roep hulle my weer, ek sê, ach, kijk, dis moog, ek gaan nie weer gaan nie. Toe daar kom, toe hierdie myn oukie, hierdie groot man, die gesê, dominee, ek het die kantoor gereel, hier is so 12 van ons wat ons harte vir Here wil gee, ek gaan hulle so 1-1 instuur en laaste kom ek, hy reel so my hierdie evangelisatie veld toch hoor. Hy sê, hulle gaan 1-1 inkom, jy doen wat jy moet doen, hierdie ou weet niks van Christenskap nie, hy sê nie, jy doen wat jy moet doen, en laaste sal ek inkom, ons wil allemaal die Here begin dien. Wow, wow. Maar aan die begin, my broer en my sis, toe die valslike beskuldigings kom, toe staan ek op en ek sê wat ek wou sê, want ek was reg en hulle was verkeerd, en ek wou vir hulle sê, hulle is verkeerd. Maar kyk, toe het ek amper met 'n blou oog daar uitgestap, en dan kan ek nie sê, dit is as gevolg van vervolging. Ek sou moes sê, dit is as gevolg van stupidheid, omdat ek gepraat het, toe ek nie van my stil was om te praat nie. Mag die Here jou help, mag die Here ons help. Amen. Oké, dit is was vinnig die inleiding. Ons gaan oor 20 minute gaan die Christenskool staf allemaal kom, die supervisors, monitors, ons wil graag vir hulle bid, want hulle is deel van die gemeente, ons wil hulle sien en vir hulle bid vir dit wat hulle die Here vir die skool het hierdie jaar. Dis reg met julle, ne? Daar sê. Goed, maar my dagwoord is Matteus 6. Vanuit Matteus 5, wat God hierdie fondasie leef, van dit is hoe jy geseend is, dis hoe ek jou gelukkig wil hê, dis my hart, hoe jy 3 maal gelukkig moet wees, to be envied, happy, fortunate, en dis wat jy moet verstaan, wat geluk beteken, as jy die verkeerde definitie het van vervulling en geluk in die lewe, gaan jy die rest van die bergpredikasie verkeerd vat vanuit performance, vanuit dit, Jesus leef hierdie fondasie, dan sê hy, lig van die wereld, sout van die aarde, en hy sê, hoe moet jy optree, teenoor ouens wat dit met jou doen, die ouens wat sonder rede kwaad is, die ouens wat jy, wat daar issues is, hierdie ou wat jou, ja, wat van jou 1 mijl vraag, hierdie ou wat dat van jou vraag, verstaan hoe jou self te gee met die rechte gesindheid, en dan in hoofstuk 6, hoofstuk 7 sal 'n ander dag wees, in hoofstuk 6, kom ons kyk daarna, praktyk Christenskap, dis wat ek wil noem, ek gaan vir julle 5 kort penkies gee, praktyk Christenskap, dis al wat ek hoofstuk 6 noem, eerste punt, jou posisie in die praktyk, Jesus of monitors aan, of iets van die aard, so hierdie praktyk Christenskap, eerste een gaan oor, in die praktyk, wat doen jy as Christen? As Christen, wat doen jy in die praktyk? In die eerste paar verse praat hy van, pas op, dat jy nie soos die skrif geleerd is, dit so doen, dat mense dit moet sien. So doen, dat mense vir jou moet dankie sê. As jy een sekere ding doen, na die 10e keer, waar die persoon ongeskik was met jou, gaan jy dit nog steeds doen. Dit is veronderstel om alles asof vir die Here te wees. So in die hele klomp verse, 1 tot 4, jy kan sê, vers 1 tot 4, so dat jou liefdadigheid in die verborgene kan wees, en jou vader, wat in die verborgene sien, jou nie openbaar sal vergeld. Die kernskrif van die eerste gedeelte wil ek sê, vers 3, maar jy, as jy liefdadigheid bewys, laat jou linkerhand nie weet wat jou rechterhand doen nie. So ons moet dien, my broer, my sis, dis een gegewe, dis nie eens God wat sê, vir die wat wil dien nie, vir die wat wil betrokke wees, in die gemeenskap en in die kerk en in die geestelike familie, hierdie is die volgende beginsels.
Dit wordt aanvaard. Jezus aanvaard dat jij dien. Jezus aanvaard dat jij liefdadigheid bewijst. Jezus aanvaard dat jouw handen niet slap hangen. Nie. Maar dat jij in jouw kop, dat jouw linkerhand niet weet wat jouw rechterhand doet. Ik praat niet van over die mekaar is. Nie. Maar dat jij doet niet om eer te krijgen. Jij doet omdat het tevoren is om soos jouw meester te worden. Jij doet omdat het tevoren is om soos jouw meester te worden. Daarom mijn linkerhand, kijk nie naar mijn rechterhand, maar ik kijk naar Jezus en doe het alsof vir die Here. Amen. Dit is mijn focus. Tweede een. Positie in die geest. Positie in die geest. Eerstens, mijn broer, mijn zus, waar je jou positioneert is die woord gebed. Dan gaan hij verder met die volgende klomp verse, vanaf vers 5. Wanneer je bid, moet je niet zoals die geveinsdes wees, bid af en hou om die synagoges op die hoeken van die straat te staan in bed. Oké, als die Heilige Geest sê, dis waar je gaan staan, dis waar je moet bid. Dan is het om die Heilige Geest gesê, want die is wandel in die Geest. Maar die eerste plek is jij alleen in jouw tijd met God. Jezus wat op die berg gegaan het. Jezus wat weggegaan het. Wegbeweeg het van die succes en al die goed wat fantastisch gebeurt. En alleen met zijn Vader tijd spandeer het. Als Jezus het nodig geacht het om oordenkelijk tijd met zijn Vader te spandeer, 10.000 maal ek en jij. Amen. So, wanneer jy in die kar rij, maak seker, jy bid lekker in tale. Wanneer jy ergens in loop, maak seker, jy praat bykie met jou God. Kom in een levensstijl van gebed, een levensstijl. Jy moet alleen met hom en die woord uitkom, by hom uitkom, maar ook in jou wandel met hom. Praat met hom en hy sal ook met jou praat. Want hy wil, hy is meer committed om met jou te praat as wat jy is om met hom te praat. Mag God jou help. In hierdie hele gedeelte kom hy by die punt waar hy sê, so moet jylle dan bid. As hy sê, kyk na jou attitude, waar jy bid, hoe jou bid, jou motief, hoe kom jy bid? Jy bid nie eers omdat jy probleem het nie. Jy bid omdat jy jou positioneer voor God. As Jesus dan weet, hoe om die, vir die volkies te bid, en die volkies, doodseker, die volkies bid nie vir kos nie, die donkie bid nie vir die kos nie. Maar toch voedt hulle Hemelse Vader. Hulle. Nou, voor wat moet jij in ek bid? Omdat ons in een verhouding met God ons moet positioneer in die geest. Positioneer in die geest. Daarom so met julle bid. Ons het daarover gepraat, so rukkie terug. Ek het dit gestuur op jou home family groep. Die lering, as jy hom nie kry nie, laat gee ons jou nommer, of andersens kyk het op je Father's Home channel op YouTube. So met julle bid. Onze Vader, onze Vader. Het gaan oor onze Vader. Interessant, hier die hele gedeelte van vers 1 sê hy, geen loon by julle Vader. Interessant, net hier die hoofdstuk, waar het ons, hoeveel keer, wat Jezus so praat, as ons praat oor wat julle doen, as ons praat van hoe julle bid, as ons praat van in die praktijk, dan moet julle onthou, dit is julle Vader. Geen loon by julle Vader, in vers 1. Vers 4, en jouw Vader wat in die verborgen is sien. Kom ons sê, my Vader. Kom ons sê, ons Vader. Dan sê weer vers 6, en bid jouw Vader. Hy sê nie bid die Vader nie. Bid oor jouw Vader. En jouw Vader wat in die verborgen is sien, sal dit in jou in die openbaar vergelder. So moet julle dan bid en onthou dat jouw Vader weet wat julle nodig het, voordat julle hom vra. So moet jy dan bid, onze Vader. My boet my sis die openbaring, dat het my Vader is, dat het jou Vader is, dat het ons Vader is, dat het julle Vader is. Sit Jesus so klem op, in die praktijk Christenskap, in die praktijk van hoe jy moet dien, hoe jy moet gee, wanneer jy gee, wanneer jou hand oop is, hallo, dan is jy in jou Vader betrokken, want die eerste een wat gegee het in die Godheid, is, want so lief het God die Vader, ne? God die Vader die wereld gehad, dat hy gegee het, so gee is die hart van die Vader, hy het homself gegee, hy het sy Seun gegee, hy het sy Godheid gegee, in Christus Jesus. So as jy wil gee, soos wat jy veronderstel is om te gee, in dit wat jy het, en dit wat jou talent is, en dit wat jou tijd is, en dit wat jou skills is, en dit wat jou vermoë is, en dit wat jy kan doen, of het jou talent is of nie, wat God van jou kan verwag om te doen,
Doen je dit omdat je betrokken is bij jouw vader, wat jouw voorbeeld is van gee, gee. Daarom zo moet je bid, onze vader. Ons gaan aan. Als we dan vergeven, als we mensen vergeven, zal jullie vader, jullie hemelse vader, jullie ook vergeven. Onthou, met die maat waarmee jij meet, zal af je gemeet worden. Hoe jij jouw boete en sissie vergeven, onthou dat je niet onze vader bent. Jullie vergeven mij alsjeblieft, zoals wat ek Sanie en Jannie en Pietie vergeef het, alsjeblieft vergeven mij zo. Soos wat ek my man of my vrou vergeef het, of my boetie, my sissie, my kind, daai ene, soos wat ek hulle vergeef het, asseblief, Here, vergewe my, soos wat ek het nou met hulle gedoen het. Dis wat Jesus sê, wat jy moet bid. Ons het bietjie van die Here genade nodig. Amen. Ach, amen. As jylle, die mense sal jylle oortredinge nie vergewe nie, hulle oortredinge sal jylle vader, jylle oortredinge ook nie vergewe nie. Want dan moet een vloei van genade wees. Hoe jy om eer van sy vergifnis, is die vergifnis te gee. As jy om wil eer en dankie sê vir sy vergifnis, dan vergewe jy ander. Want dan beteken dit as eer en dankie wat jy gee. Vir die gawe, hierdie onsaglike geskenk, kom ons sê, die geskenk van vergifnis. Vergifnis is nie, ek is in die moeilikheid nie. Dit is een geskenk van God, dat jy jou kan bekeer, want as dit nie vir die Heilige Gees is nie, gaan jy nie weet hoe om jou te bekeer nie. Jy gaan nie weet hoe om te draai nie. Want Lucifer en die derde van die hemelse engele het geen geleentheid gehad om hulle te kan bekeer en vergewe te word nie. Maar ek en jy die geleentheid, die grootste gave wat jy kan ontvang, om vergewe te word. Gee daar die gave vir ander, maar as jy nie bereid is om die gave vir ander te gee nie, hoekom moet God vir die gave gee? Dis wat die skrif sê, wat Jesus sê. Alright, die Here gaan ons help. Amen. Die volgende een. Positie in jou hartsprioriteite. Oeh, dit klink vreselik. Wat maak jy met jou hart? Dan sê jy, moet nie vir julle skatte by mekaar maak op jare nie, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie, maar maak vir julle skatte by mekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie, en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Dit beteken nie, gooi jou geld hier in die lig en hy gaan hemel toe nie. Waarvan praat het? Maak vir julle skatte in die hemel by mekaar. Dis selfs jou gebed, jou geloof, dit wat jy spreek, dis skatte in die hemel, en die skatte gaan reën op jou kinders, op jou kleinkinders, op jou stad, op jou nasie, dit gaan reën. Dis wat jy in geloof voorstaan, dit wat jy spreek, dit wat jy vat in die woord, dit wat jy bid, hoe jy jou leven rig, hoe jy jou leven as een offer gee, die man wat in die moslimland gegaan het, en Jesus die klomp ouwens, langs oor die kort, en op die ouwend is hy, kom ek sê maar net, geslag, en hy is dood, in die naam van Allah, en Mohammed. Maar daar was vriende van hom, en hy het gesê, maar ons het gebid, en gesê, ons moet soontoe gaan, hy is dood, maar ek moet gaan, grootste belaglike idee, ek bedoel, daai ou is geslag, maar hy sê net, maar ek moet gaan. En toe daar kom, word hy gegryp, ook een ding oor die kop, en hy is weg, en hy weet nie waar het hulle rij nie, en so oopmaak, hier sit 800, 900 mense voor hom, en hy besef, het is voorbij. En die paar begin huil, en sê, ons is so jammer, ons het die man, wat ons aan die man gedoen het, maar ouwens het begin drome kry, dit en dat en dat, ons het die Here nodig. Wie hier so voor jou sit, is mense wat met Jesus wil recht maak. Die man wat dood is, hy het skat in die hemel by mekaar gemaakt, hy het sy leven gegee, hallo, maar hy skat het neergereen, op die 800, 900, en hulle het soos haar leven begin in die area. Mag God jou help, my moed, my sis, want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Dit wil sê, ach, ek voel dit in my hart, ek voel dit, hierdie versoeking is in my hart, die versoeking vir hierdie rabbies is in my hart, die versoeking vir hierdie rabbies. Maar, en ek weet nie hoe my hart te rig nie, die skrif sê, geef my 'n nuwe hart, Here, asseblief. Create me a clean heart.
Maar wat doen ik? Ik kan kies, ik kan wel een kies maken wat is mijn skat, en dan gaan mijn hart zo'n toe begin draai. En hoe meer je die kies maakt, die eerste, tweede, tiende, twintigste keer werk het dat nog steeds nie, je raak moedeloos, en die moedeloosheid wil jou hart kom versmoor, want je maakt nog al 20 keer die kies om nie in die rabbies te val nie. Krij je boete, krij je sissie, wat saam met jou bid. Of staan net verder in geloof, jou geloof sal die wereld oorwin, sê in Johannes 5, nee. En krij jou hart in die plek, jou hart sal draai, maak die kese, jou hart wat soen toe is, jou hart sal al hoe meer begin draai, hy gaan nog steeds nie, hy gaan, maar glo dit van die woord sê dit, en jou hart sal in lijn kom met die woord van God wat jy spreek, wat jy spreek. Nee, ek wil net my hart deel, baie keer. Wat jy sê is, jy wil eerlijk wees, maar eindelijk wil jy net jou opinie gee. Maar as jy eerlijk is en jou hart deel, en as robbies in die hart, dan hou jy aan praat totdat jy besluit om die woord van God te vat en het oor jou hart te sit, en jou hart te tune met die woord, jou hart te tune met die waarheid. Jou hart kan nie die feite van die seer kry, en die teleerstelling, en die dit, en al die goed, en jy kan, en dan gooi die hart een tantrum, jy moet die hart in toom kry, jy moet hom op die rechte plek kry, jy sê vir hom, jy die skat, die waarde in jou, is nie om jouself te regverdig, om te wijs dat jy reg is nie. Die waarde in jou hart, is God as die skat, God as sy woord, dit is die belangrikste in my lewe, en jy oefen jou hart, om reg te kom, oefen, hierdat jy kies, wat sal die skat wees, wat sal die belangrikste wees, vir jou hart, amen, is ons nog met mekaar, ek haas my, posisie in jou behoeftes, en omstandighede, dan sê, jou behoeftes en jou omstandighede, dit het te doen met die kwel. Hy sê eers in vers 24, jy kan nie twee here dien nie, jy kan nie God en mammon dien nie. Maar interessant, hy begin nie om te sê, my boet, my sis, don't worry, be happy. Hy sê nie, moet nie worry nie, daar is nie emosie stress kliniek nie, onthou julle wat ons sê, jy kry nie emosie stress kliniek nie, hulle slaap wonderlik in die aand, want hulle glo, toch, voet hulle hemelse vader in, hulle gaan slaap iets lekker, die lelie, sodra hy begin blom, o God, morgen oor morgen gaan ek dalk nie meer blom nie, oef, hy blom die volheid van vandag, en selfs Salomo en al sy rykdom, was nie so bekleed met alle heerlijkheid, soos hierdie lelie van die veld nie, God sê, in die eenvoudigheid, kyk na my voorsiening, in die eenvoudigheid, kyk na die mooie van die lewe, en jy sal jou nie kwel nie, maar hy begin, nie dit te sê, moet nie waar nie, hy sê, daarom sê ek vir julle, wat dit beteken? Dit beteken, die vorige vers is baie belangrik. Die vorige vers is die eindelijk die story. En dan verduidelik hy, hoekom die vorige vers baie, baie belangrik is. En die vorige vers is, niemand kan twee here dien nie, want hy sal of die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander veracht. Julle kan nie God en mammon dien nie. Ongelukkig, my broer, my sis, kom die worry van die feit dat ek op twee goed fokus, dat my hart verdeeld is. Daai een wat die dubbele hart, hy moet nie eens dink om iets van God te verwag nie. Ne? Sê Jakobus. As my hart verdeeld is, dis waar die worry vandaan kom. Wanneer jy jou hart op, net op God fokus, die worry hy gaan, hy sal gaan. Hy sal gaan. So, ek maak vandag die kese, ek en jy, as God sê, be anxious of nothing, dis een opdrag, dis nie, kom ek werk dier hierdie angstigheid in my leven, kom ek werk dier hierdie angstigheid, ja, is reg, en as jy die pille moet vat, dis nie van die duivel af nie, maar het moet jou net help, so dat jy in een plek kan kom, om met dit te deel, nie om dit net te accommodeer nie, want jy het een opdrag van God, om te deel met die anxiety, moet jy gaan in veroordeling sit, as daar baie spanning en anxiety is, nie meer. Maar kom door die besef, gaan kyk na die natuur, hoe God in eenvoudigheid voorsien. Want daar baie goed gebeur daar buiten, en dit is een klomp gemors wat ons sien daar buiten, wat ons kan sien, en niks verstaan van daai goed nie. Maar het begin met, kry jou hart op een plek, of in mammon, of by God. Maak jou finale besluit.
Want waar jy gaan, jy die woord van God teen jou. Want die woord van God sê, as ek dubbelhartig is, ek moet nie eers dink. Ek moet nie my tyd mors in gebed, nie tyd, ek moet nie eers tyd mors met geloof, om te dink, ek gaan van God iets ontvang. God gaan jou help, God gaan my help. Amen. Laaste een. Posisie in jou of sy koninkryk. Aan die einde van die dag, van hierdie hele gedeelte, hierdie tweede van die drie hoofstukke, middelste hoofstuk van die bergpredikasie, sluit God af met die skrif wat ons allemaal ken, maar soek eers die koninkryk van God en sy gerechtigheid en hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Soek eerst die koninkryk van God. Wat beteken het? Soek eerst sy finale sê. Wat sê God rondom hierdie saak? Wat sê God rondom dit? Of ek verstaan wat hy sê, dit gaan nie daar oor nie. Ons wil eerst verstaan in die verlede, nooit meer in die toekomst nie, in Jesus naam, ons bekeer ons vandag. Ek wil verstaan, maar ek wil eindelijk verstaan so dat ek in beheer is, sonder ek het ooit sal sê. Ek voel onveilig. Baie keer gaan ek en jy onveilig voel, wanneer God in beheer is. Hallo, ek voel baie keer makkeliker, veiliger, wanneer ek in beheer is. Maar het is jou keuse, dit is my keuse, my broer, my sis, mag die Heer ons help. Dat ek sal soek, wat sê die koning? Wat sê die koning? Wat sê die koning oor Bloemfontein? Wat sê die koning van die werk? Wat sê die koning van my sukses? Wat sê die koning van my teleurstelling? Want dat wat ons gesê het, met so rikkie terug, gisterse sukses gaan nie werk vandag nie. Ek moet uit gisterse sukses is een getuienis om vandagse strategie te gebruik. Maar die sukses van gister is nie die strategie van vandag nie. As het gister gewerk het, beteken nie dit gaan vandag werk nie. Maar ek moet bemoediging vat uit die sukses van gister. En ek moet die beginsel vat om absoluut vandag weer by God te hoor, wat sê die koning? Soek die koningse wil. Soek die gesag van God in jou leven. Soek die gesag van God oor elke facet waarmee jy uitgedaag gaan word. En God gaan voor jou uitdaging sit. God gaan voor die kerk van Christus en die nasies in die seisoen. Al en meer gaan daar uitdagings kom. Nie noodwendig wat God daar sit nie, maar wat hel gaan bring. Maar dit gaan boomerang wat die vijand wil bring. Hallo. Want God glo, sy kerk gaan sy koningskryk soek. Sy kerk gaan die finale gesag by God hoor. Gaan nie reageer tot die gemors daar buiten nie, maar hulle gaan proactief wees, nie reactief nie. Dis jy en ek, mag dit so wees. Soek eers die koninkryk van God en sy gerechtigheid. Sy gerechtigheid, sy posisie. Waar staan Jesus in hierdie saak? O, in hierdie saak is hy glad nie. So die battle is nie jou nie. Waar staan Christus in hierdie twist? Hy is nie hier nie, so ek loop weg van die twist, al voel ek lyk nie soos een softie, ek lyk nie soos een lafaard. Jy gaan waar God sê, jy gaan. Amen. Soek dit om te wees waar hy is, soek dit om sy gesag te verstaan. As jy hom nie sien waar hy is nie, eerste facet is het, soek sy koninkryk, soek sy gesag in die situasie. En dan tweedens, soek waar hy is, sy gerechtigheid. Waar is hy gepositioneer en positioneer jouself in hom, met hom, by hom. Amen. Dankie, okay, my Vader, dat ons, ons hierin help, asseblief, Here. Ach, Here, vergewe ons dat ons in ons praktijk Christenskap baie keer nie die regte fokus gehad het. Here, vergewe ons baie keer vir dubbelhartigheid, een stikkie in vrees en angstigheid en een stikkie in die voorsiening, een stikkie wat na omstandighede kyk en een stikkie wat na u kyk. Here, ek bid vir elke man en vrou in hierdie plek, dat ons ons harte vanmorgen volledig by u sal sit, dat ons nie sal flirt met die darkness nie. Here, dat ons nie sal speel met wat in die wereld aangaan. Here, maar dat ons dit vandag sal sê te laat, u is die skat, u is die belangrikste in ons leven. En ons kies dat waar ons skat is, daar sal ons hart wees. Dit het u gesê, Here. Dit is die strategie om ons hart terug by u. Daarom kies ons vanmorgen dat u is die lied in ons hart. U is die lied in ons hart. U is ons vervulling. U, by u is die lewe Christus en die sterwe wins. Leer ons dit in die praktijk. Heilige Gees, ek bid dat u dit vir ons praktijk maak, Here. Dat ons nie sal gaan en dit wat ons doen nie sal dien. Maar as die mense nie dankie sê nie, dan hou ons op.
dat ons het absoluut zal doen omdat ons voor u lief het. Help ons om te zien dat u ons Vader is, Heere. En dat u als Vader voor ons zorg. Ons zal u eer als ons Vader. Ons zal u eer in ons gee tot mensen. Tijd, op wat de manier ook al. Help ons, Heere, om u als ons Vader te gaan zoeken. Ons vertrouw je daarvoor, Vader. In Jezus' naam en in daarin hem alleen. Amen. Amen. My boetie, my sissie, gaan kyk asseblief Matteus 6. Ek het nou 4-5 ander verse nie eens gelees van julle Vader voed vir julle. As hulle Vader die vir die volkies sorg, hoeveel te meer julle Vader, julle Vader, julle Vader, wat Jesus so genoem word. Amen.